Die Karoo is my hartland. Ek het nie net Karoo sange geskryf as gevolg van my liefde vir die Karoo se misterie, die hardheid enerzijds, die skoonheid anderzijds, die ruimte vooral waar sonder ek nie kan leef nie, die sterrehemel. Dit is net een groot misterie vir my, Gondwanaland, waar die kontinente miljoene jare gelede geskei het. Ek het die gedigte oor die Karoo gemaak, maar toe ek nou ook onlangs lees van die skaliebreking wat in die Karoo gaan plaasvind, het dit my geïnspireer om nuwe gedigte te skryf oor die geskiedenis en eintlik die siel van die Karoo. So dit het deel van my lewe geword, eintlik ook in my jare as uitsaaier het ek talle programme oor die Karoo gedoen. En op die wyse het die Karoo in my hart, in my verstand en in my bloed as het ware gaan sit. So dit is bly vir my deel, elke jaar ry ek nog, gaan vertoef ek in die Karoo. Nou sê my kinders vir my, maar pa, jy moet met die vliegtuig afgaan, en see toe, as jy wil see toe gaan, en hier een motor, dan sê ek vir hulle, ek is nog nie oud genoeg om oor die Karoo te vlieg nie. My sange wil soos lammers wees wat uitgaan in die môre. My sange is soos hamels in die aand. As ek vannag, na 40 jaar in die Karoo, gespeen word van die lewe God en aftree in u tuin, ek vra maar net 'n lappie lucern en 3 mowwe, as u iewers 'n droë plekkie het. Ek maak my hand bak teen die wind. In die holte lê 'n vrou. Ek streel haar en het reën. Ook die môre uit my dagbreek bid, is stil en droog en doodgebore. Die eerste herfs al, het die aarde in u tuin bly hang, 'n laat granaat. Twaalf uur kom een skaduwee, dag word nacht, saam met die tarantaalkies wacht ek, dat die groot voel uit die donker val.
dankie vir die najaar. Klein vrede van seisoene, as het te laat is om te vra, te vroeg om iets wat niet is te verwag. Dankie vir die najaar, Heer, die skemer voor die nacht van winter, as als moed slaap in die Karoo, en tot die droogte en gebede in wolkombers gelee. Slaap, my kind. Die wind lê in die gannabos. Die wind lê in die skulpadbos. Slaap, my kind. Die reën het opgestaan. Die reën het opgestaan. Slaap, my kind. Die wind is blink. Die wind is blink. Slaap, my kind. Kapokbos blom, die môre kom. My windharp sing in ballingskap. Wat sing my windharp aan die wilgetak waar nooit karoo wind waai? Die blauwtongjaar se wind waai vreemde gras se koppe by mekaar. Ek en my skaap was saam by Spitskop. Toe in kerke deur die land voor u gebuig sou word, oor al ons sonde en die droogte en gevare, toe die son verdonker en het nacht word oor my skaap, die witkruisarend in my troppie stort, en ek alleen staan op die kop. Net u kan my nog in die stilte hoor van reën.